Vriende, ons gaan begin met 'n gebed. Daarna, as ek amen sê, gaan ons die Onse Vader, net soos wat ons hier sit, sing en dan sal ek die seën groet uitspreek. Maar kom ons raak stil en stel ons in op die Here se teenwoordigheid hier. Here, wat 'n ongelooflike voorreg is dit nie vanmôre om as u kinders so by mekaar te kan wees nie, om in hier, op hierdie manier in ons saam wees met mekaar ook u teenwoordigheid op 'n ander manier te kan ervaar en beleef. Dis ons gebed, Here, dat u ons vanoggend deur u woord en u gees sal aanraak, dat u ons van binne sal vernuwe, vir ons weer nuwe sekerheid van die geloof sal gee, dat u ons weer opnuut sal roep en stuur na die wêreld waar ons woon en werk. Dat ons as getroue getuies, soos ons gesing het, sal uitgaan en sal vertel van die goeie nuus wat u met ons gedeel het. Die nuus dat daar hoop is in donkerte, die goeie nuus dat 'n nuwe begin moontlik is in 'n doodloopstraat, die goeie nuus dat daar heling en gesond word is in siekte en in swaar kry. Here, wees met ons vanmôre en seën ons met u teenwoordigheid. Lei ons in die waarheid deur u gees en vernuwe ook ons gees. Amen. Ons Vader wat in die hemel, heilig sy naam, wat u reik, in die hemel so op die aarde, gee ons vandag ons dagse brood en vergeef ons al ons skuldenheid soos ons vergewe die wat in ons sonde. Kom ons nie in die versoeking, maar verlos ons van die bose, van u is die ryk en die sterkte en die ere vir ewig en ewig. Geliefdes, ek groet julle vanmôre in die naam van die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Kom ons staan en dan sing ons 'n loflied, lekker saam, die 358. So bietjie nog in die gees van Kersfees, nê? Want eintlik is vandag Epifanie Sondag in die kerklike kalender. En Epifanie beteken verskyning, nê? En Jesus het mos verskyn op Kersdag. En ons vier ook daardie verskyning dan op Epifanie Sondag. Kom ons staan en sing ons Stille Nag. Welkom ons vrede deur die suiderkruis, stemme uit die jou verlede,
oor sterre velde reis. Kersfees kom, gee aan God die eer. Skenk ons een helder somer kersfees, hier die land toe heer. Hoor jy hoe saaf die klokke bij je, een nieuwe oude dag. Kijk, zelfs die nachtelijke zwaaie, vertel die overal. Kersfees kom, gee aan God die eer. Schenk ons een helder somer kersfees, hier die land toe heer. Jij ook nou zij warm liefde, als ons die dag gedenkt. Toe hy sy zin aan ons gegeet, ons grootste kerst geschenk. Christus kom, gee aan God die eer. Schenk ons een helder somer kerstfeest, hier die land toe heer. Kom al weer sit. Die wat graag die tekst sou wou opsoek is welkom om het te doen. Dis Matteus hoofstuk 2. Matteus hoofstuk 2. Baie bekende gedeelte. Matteus hoofstuk 2. Jesus is in Bethlehem, Judea gebore. In die dae van koning Herodes. En kyk, daar het sterrekenners uit die ooste in Jerusalem aangekom. Hulle het gevra, waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien. En ons het gekom om eer aan hom te bewys. Toe koning Herodes dit hoor, was hy ontsteld en die hele Jerusalem saam met hom. En nadat hy al die leierpriesters en skrifkenners uit die volk by mekaar geroep het, het hy by hulle navraag gedoen waar die Christus gebore sou word. Hulle het vir hom gesê, in Bethlehem, Judea, want so staan daar deur die profeet geskryf, dis Micha, en jy Bethlehem in die grondgebied van Juda, jy is glad nie die geringste onder die regeerders van Juda nie, want uit jou sal daar 'n leier kom, wat my volk Israel as herder sal lei. Daarop het Herodes die sterrekenners in die geheim ontbied, noukeurig by hulle navraag gedoen oor wanneer die ster verskyn het, en hulle toe na Bethlehem toe gestuur met die opdrag, gaan vind noukeurig alles oor die kindjie uit, en wanneer julle hom gekry het, laat my weet, sodat ek ook kan gaan en aan hom eer bewys. Nadat hulle gehoor het, wat die koning gesê, het hulle vertrek. En kyk, die ster wat hulle in die ooste gesien het, het voor hulle uitbeweeg, tot dit tot stilstand gekom het, reg bo die plek waar die kindjie was. Toe hulle die ster sien, het hulle 'n onbeskryflike groot vreugde ervaar. Nadat hulle die huis binne gegaan het, het hulle die kindjie by Maria, sy moeder, gesien en neergekniel
en aan hom eer bewys. Toe het hulle hulle skatte oopgemaak en vir hom geskenke aangebied, goud, wierook en mirre. En omdat hulle in 'n droom 'n waarskuwing van God ontvang het om nie na Herodes terug te keer nie, het hulle met 'n ander pad langs na hulle land teruggegaan. Net daar. Ja, die tema van vanmôre is 14 km. Sê hulle vir my, sê maar, Dominee, wat het dit nou met die teks te doen? Dis dan nou werklik waar 'n vreemde tema vir 'n preek. 14 km. En jy sien, liewe vriende, 14 km klink nie baie ver. Ek bedoel, as ek nou gemeet het vanoggend, het ek so 25 km tot hier gery. 'n Bietjie verder, dis as hierdie 14 km. Maar in Jesus se tyd was dit eintlik 'n baie lang stuk 14 km. Dit was 'n baie gevaarlike pad wat geloop moes word tot in Bethlehem van Jerusalem af. Sien, dis presies die afstand tussen die twee stede. Jerusalem en Bethlehem is slegs 14 km uitmekaar. Maar vriende, dit was 'n verskriklike gevaarlike pad gewees. Ons weet iets daarvan uit Psalm 121 waar die psalmdigter uitroep waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. En hy staan waarskynlik terwyl hy hierdie uitroep na God toe maak aan die voet van die Sionsberg waarteen hy moet opgaan. Met 'n nou ou voetpaadjie en is gevaarlik en struikrowers en allerhande goed kon met hom gebeur langs daardie pad. So dit was maar 'n gevaarlike 14 km. Jy sien, vriende, dis die afstand tussen waar die sterrekykers op daardie oomblik was en waar hulle uiteindelik moes gewees het. Hulle is nie net op die verkeerde plek nie, maar hulle veroorsaak ook in die proses van op die verkeerde plek wees, naamlik Jerusalem, 'n aardskudding van ongelooflike proporsies. Sien, die sterrekykers was in Jerusalem. Dis mos die plek waar jy 'n koning mos sal kry, in die hoofstad van 'n land. Daar waar die setels van mag en gesag gesetel is, daar is Herodes, daar is die Sanhedrin, die godsdienstige leiers, daar is die stadsleiers, almal is daar wat in een of ander posisie van mag verkeer. En mense kon wonder, hoe het hierdie sterrekykers Jesus se adres so verkeerd gekry? Dis eintlik nie so vreemd nie, soos ek sopas verduidelik het. Hulle het bloot gesien 'n ster het opgekom, en daai ster het vir hulle gesê, iewers is die koning van die Jode gebore, en hulle het op hulle kamele geklim, en hulle is Jerusalem toe, na die sentrum van mag, na die sentrum, die hoofstad. Maar dis in hierdie stad, as hulle daar aankom, dat daar 'n aardskudding van seismiese porsies plaasvind. Want die oomblik as Herodes hoor, as die skrifgeleerdes en die inwoners van Jerusalem hoor, daar is 'n nuwe koning vir die Jode gebore, is hulle ontsteld. Hulle is diep, diep ontsteld. En Herodes begin onmiddellik sommer planne maak om uit te vind wie en waar en wat gaan nou eintlik aan. Sien, Herodes
Herodes het eintlik goeie rede gehad om bang te wees dat daar iemand buite sy huis nou as die koning van die Jode geken word. Hy was eintlik 'n bietjie paranoïes. Hy was eintlik 'n koning sonder enige legitimiteit. Hy kom nie uit 'n nageslag van adellikes nie. Hy is nie eers 'n Jood nie. Hy is 'n Idumeer van geboorte. Hy is maar deur die Romeinse owerhede tot koning aangestel en hulle so op 'n manier om die Israeliete te of die Jode te paai, het hulle dit nou maar toegelaat en aan hom sekere funksies en regte gegee. Hy het onder die gesag eintlik van Rome gestaan. Maar eintlik heeltemal sonder enige legitimiteit. Hy ken ook nie die skrifte nie. Hy ken ook nie die verhaal van die Messias wat sou kom nie. En daarom roep hy die skrifgeleerdes by mekaar en hy sê vir hulle, man, waar sou hierdie koning, hierdie Christus, dan nou gebore word? En dan vertel hulle vir hom uit Micha 5 die verhaal van die Joodse koning wat sou gebore word. Die regte adres is nie Jerusalem nie, maar Bethlehem. Jy sien, liewe vriende, dis nie toevallig dat die verhaal ons so ontplooi aan ons nie. Matteus wil juis 'n baie spesifieke ding vir ons kom kommunikeer oor hierdie koning van die Jode, hierdie nuwe koning, die Christus uiteindelik. Jy sien, Jerusalem verteenwoordig, soos ek gesê het, daardie setel van mag. Die elite woon in Jerusalem. Die skrifgeleerdes en die fariseërs en die rykes en die koninklikes en die jy kan hulle maar noem, hulle het daar gebly. Hulle was die ou orde. Hulle het die mag gehad. Aan die ander kant kry jy die verhaal van Bethlehem, net 14 kilometer weg van Jerusalem. Maar Bethlehem verteenwoordig iets toe taal en al anders as Jerusalem. Dis 'n klein ou onbenullige gehuggie 14 kilometer van Jerusalem af. Daar woon geen noemenswaardige bekendes in die dorp nie. Daar is geen elite nie. Dis maar doodgewone mense wat dag na dag aangaan met hulle lewe soos wat dit moet wees. Hierdie nuwe koning, bedreig, al is dit nou vanuit Bethlehem, bedreig die ou orde, bedreig die magsbalans wat daar heers op daardie stadium. En almal in Jerusalem kom in opstand as ware daarteen, voel bedreig daardeur, want sien hulle eie belange, hulle gevestigde belange, hulle mag en alles wat daarmee saamgaan, sal hulle ten alle koste beskerm. En ons weet Herodes het dit ook gedoen. Uiteindelik het hy sy soldate uitgestuur en alle seentjies onder 2 jaar vermoor. Want hy was so bedreig deur hierdie koning van die Jode uit Bethlehem. Dit klink eintlik amper belaglik. Dit klink eintlik amper onmoontlik dat 'n klein babas seentjie wat in 'n stal gebore is, 14 kilometers met 'n ongewone omstandighede hierdie wêreld ingekom het, in 'n klein onbenullige ou dorpie, so 'n reuse bedreiging uiteindelik sou wees
vir die establishment van sy tyd. Maar dis presies wat gebeur het. Hy het die ouens in panic mode gesit uiteindelik. En weet jy wat, liewe vriende, tot vandag toe nog is dit waar. Dat Jesus op 'n manier nog steeds die ouens in mag, die ouens wat eie belange het, gevestigde belange het, bedreig, soos wat hy as klein babatjie in Jerusalem gedoen het. Jesus vra, waar Jesus opduik in mense se lewens, vra dit dat daar 'n heroriëntasie van mense se lewens sal plaasvind. Vra dit dat die prioriteite wat is belangrik en wat nie, weer herskik sal word. Die baba van Kersfees, die baba van Bethlehem, dwing ons almal, soos destyds, om die fondasies van ons lewens in oënskou te neem. Waarop bou ek en jy ons lewens elke dag? Wat is vir ons belangrik? Waarvoor leef ons? Waarvoor is ons hier? Wat dryf ons uiteindelik in hierdie lewe? Hierdie vreemdelinge, hierdie sterrekijkers uit die ooste, het hierdie waarheid eerstehands beleef. Hulle het 'n keuse gehad, besef jy dit? Toe hulle in Jerusalem aangekom het, en hulle die nuwe koning nie daar gevind het nie, en Herodes niks daarvan weet nie, kon hulle maar eenvoudig hulle goedjies gepak het en teruggegaan het, na waar hulle vandaan gekom het. Toe hulle hoor, hy is in Bethlehem. Toe durf hulle daai 14 kilometer aan. Dis eintlik vreemd om te dink dat hierdie welgestelde, vernuftige, slim mense tog uiteindelik hierdie pad sou aandurf na Bethlehem toe. Want kan daar dan 'n koning in so klein gehuggie wees? Hulle loop die risiko. Hulle loop die risiko om in daardie onbenullige klein dorpie weer eens teleurgestel te word. Hulle loop die risiko om in 'n stal 'n baba te vind sonder die regte CV. En later slaan hierdie vreemdelinge 'n nuwe koers in nadat hulle in 'n droom gehoor het dat hulle nie weer Jerusalem om moet gaan nie. Hier in die huis van brood, dis wat Bethlehem beteken, hier ontmoet hierdie vreemdelinge die brood van die lewe. Hierdie paar verse, liewe vriende, het enorme implikasies vir ons lewens, soos ons sien dit ook vir Herodes en vir die sterrekijkers gehad het. Dit het enorme implikasies vir kerk wees en vir gemeente wees en vir gelowige wees. Dit het ongelooflike implikasies vir mense wat op die kerkraad dien, en ons bevestig vanoggend 3 kerkraadslede. In die naam van die Here het ons dikwels eie belang ons motivering in hierdie lewe gemaak. In die naam van die Here het ons posisies en mag nagejaag, en sal ons dit dikwels met elke greintjie van my energie beskerm. Die kerk het ons dikwels na ons eie beeld begin vorm, en lyk die kerk al hoe minder in hierdie wêreld na die liggaam van Christus,
wat Christus dien en Christus eerste stel. Dit is maklik om jouself in Jerusalem thuis te vind. Die 14 kilometer na Bethlehem is soms vir baie van ons net te ver. Die risiko om die ou bekende prys te gee ter wille van die onbekende is partykeer net te veel gevra. Maar ons sien hoe die sterrekykers, wanneer hulle hier die risiko neem, op 'n plek beland waar hulle verras word. Waar hulle verras is deur en verwonderd is deur 'n weerlose babaatjie in 'n vreemde gehuggie van 'n dorp en hulle beleef op daardie oomblik 'n lewensveranderende ervaring. Hulle sou nooit weer dieselfde kon wees nie. Soveel so, dat hulle koers verander. Hulle gaan nie weer Jerusalem langs nie, maar vat 'n ompad terug huis toe. Hulle maak hulle self broos. Hulle reis daar die 14 kilometer. Hulle kom by Jesus uit, hulle is verwonderd. Hulle kniel voor hom, hulle aanbid hom. Hulle gee vir hom geskenke wat 'n koning waardig is. En ek is diep onder die indruk, vriende, dat die kerk van die Here Jesus in hierdie tyd nodig het om dringend koers te verander. Elke gelowige moet weer gaan kyk na die fondasies van sy lewe. Ons moet minder doen en meer wees soos Jesus. Ons moet ons eie belange vervang met verwondering vir die brose God wat in Bethlehem is. Daar is net 14 kilometer tussen Jerusalem en Bethlehem, vriende, en tog is het soms so ver. Wat kies jy vanoggend? Is jy bereid om hy 14 kilometer Bethlehem toe te reis? Is jy bereid om die Jerusalem van jou lewe prys te gee? Is jy bereid om in die huis van brood, die brood van die lewe, te ontvang? Voor jy ja sê, moet jy weet, dis lewensveranderend. Amen. Liewe vriende, ek wil graag die formulier lees vir die bevestiging van kerkraadslede. Van die begin af het die Here Jesus mense geroep om sy werk op aarde voort te sit. Hy sê vir sy disippels, soos my Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Die ambte is deel van die gawes wat die Here deur die Heilige Gees van die kerk gee. Sy doel daarmee is om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en om die gemeente as liggaam van Christus op te bou. Vereistes. Uit die Bybel is dit duidelik dat 'n ambtsdraer bekend moet wees as iemand met 'n lewende geloof, iemand met 'n begeerte om vir die Here te werk, dat bekwaam is om te leer en gewillig is om daarvoor toegerus te word, wat bereid is om die 14 kilometer Bethlehem toe te loop. Verder moet die ambtsdraer 'n hoë sedelike lewenspyl handhaaf en in alle opsigte betroubaar wees.
Die kerkraad het deur aankondiging bekend gemaak wie verkies is tot hierdie ampte. Aangesien daar geen wettige beswaar ingebring is nie, aanvaar die kerkraad die goedkeuring van die gemeente en gaan ons nou voort met die bevestiging van kerkraadslede. Ek vra dat die volgende drie persone dan vorentoe sal kom asseblief. Dina Krogman as ouderling en dan Christof Erasmus en Henry Liebenberg as diakens. Kom staan gerus hier voor asseblief. Dina, ek praat eers met jou. Dina, jy dra in besondere sin die verantwoordelikheid vir die opbou en die geestelike versorging van hierdie gemeente. Jy moet toesien dat alle gemeentelede hulle in belydenis en lewenswandel gedra, soos lewende lidmate van die kerk van die Here Jesus Christus. Volgens die voorbeeld van Christus moet jy jou herdelike taak dienend uitvoer deur voorbidding, huisbesoek, siekebesoek, moet jy die lidmate bystaan, vertroos en in hulle geloof versterk en bemoedig. Jy moet veral ook verantwoordelikheid neem vir die dooplidmate, sodat hulle gelei en geleer word om die Here te ken en te dien. Die onordelikes en die onverskilliges moet jy in liefde vermaan, teen die wat in die sonde volhard, moet jy optree met die kerklike tug, sodat hulle tot bekering kan kom. 'N ouderling is immers 'n bestuurder van die huishouding van God. Gee ook ag op mekaar en op die leer en lewe van die bedienaar van die woord. Waak saam met die leraar oor die erediens en sorg vir die instandhouding daarvan. Werk met ywer en oorgawe mee aan die uitbreiding van die koninkryk van God. En dan met die diakens die volgende. Vir jou Christof en Hanrey, julle is as diakens geroep om in Christus se diens te staan. Hy is die groot dienskneg wat mense roep om sy werk op aarde voor te sit. Diakens se diens begin by die nagmaal waar die gemeenskap met Christus en die medegelowiges gevier word. Daarvandaan word die liefde en die barmhartigheid van God ook uitgedra na elke terrein van die gemeentelike lewe en na die samelewing. As diakens moet julle vir die lidmate 'n voorbeeld van onselfsugtige diens wees. Julle moet die materiële en geestelike nood van mense fyn aanvoel en daadwerklik help. Verlig ook die omstandighede wat tot die nood aanleiding gee. Waar hulp verleen word, moet julle die evangelie bring. Inspireer die lidmate, rus hulle toe om mekaar se laste te dra. Versorg in die eerste plek die medegelowiges, maar ook alle ander mense wat in nood verkeer. Dit is ook julle taak om te help met die insameling van die dankoffers. Julle is mede verantwoordelik om die gawes wat gegee word met wysheid as ook in die regte gesindheid van Christelike liefde te bestee. Ek vra dus dat die drie van julle opreg op die volgende vraag dan elke een sal antwoord. Is jy daarvan oortuig dat God jou self jou deur sy gemeente tot hierdie besondere diens geroep het? Aanvaar jy die Ou en die Nuwe Testament
as die enigste onfeilbare woord van God, en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is. Derdens beloof jy om jou aan, soos dit aan jou voorgedra is, volgens hierdie leer getrou te vervul. Aanvaar jy dat jou medegelowiges die verantwoordelikheid het om jou te help om op die regte pad te bly. Dina, hoe antwoord jy? Dan Christof en Andrei, daar sy. Wees dan getrou in julle dienswerk. Wees goeie voorgangers vir die hele gemeente. Gemeente, ontvang hierdie kerkraadslede as gestuurdes van die Here en bid vir hulle. Werk met hulle saam, want die werk wat aan hulle opgedra is, bly steeds ook julle taak. Wees gewillig en bly moedig in die uitleef van julle verantwoordelikheid. Stel julleself beskikbaar om toegerus te word as profete, priesters en konings in diens van Christus. Hartlik geluk julle. Ek vra dat iemand gaan boekies uitdeel, net na vore kom, ons wil julle graag 'n handdruk kom gee en geluk wens. Goeiedag Andrei. Baie seën, baie sterkte en geluk hoor. Christof, baie seën en geluk vir jou ook hoor en mooi pad loop. Dina, seën vir jou ook hoor. Kom ons staan net so, dan doen ons saam met hulle gebed. Here Jesus, U het hierdie drie lidmate geroep tot hierdie besondere ambte van ouderling en diaken. Nou stuur U hulle ook na hulle gemeenskappe om daar U getroue getuies te wees. U stuur hulle om die 14 kilometer van Jerusalem na Bethlehem te loop en om daar verwonderd die Christus te ontmoet. Seën hulle dienswerk, hou hulle veilig en mag hulle altyd verwonderd bly oor U grootheid en U liefde. Amen. Dankie. Ons kan maar seker sien, laat hier die seën op hulle daal sing, kan ons? Ken jy hom? As nie, ons hoef nie, as ons nie kan nie. Is reg, ek dink nou sommer hier op my voete. Ek gooi die appelkar om, jammer hoor. Kom ons sing vir hulle. Laat hier die seën op al dal, leven sy Sion al bestraal, nu wat beveel en dit geskied, laat hier die seën oor al gebied. Bly sommer staan vir ons slotlied, hy gaan daar op die bord verskyn. Ek ben verseker, Jesus is hier, hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, daar is gereed, hy wil my gereed.
Help my soul. I rise, man. I Lord my life. I is open, or is the hill. I take another liefde en trouw. Met onze God zijn kinders behoud. Vlug is hy lasing, vlug is hy jaak. Hy geeft ooit is die ware geluk. Zelfs als ek struikel en het berouw, zal hij vergeven, hij blijft getrouw. Hij is mijn leidsman, hij laat mij leer. Hij is voorbenaar, hij is de Heer. Uit zijn genade, liefde en trouw. Met ons ook God zijn kennis behoud. Geliefdes, ek daag julle uit om die 14 kilometer van Bethlehem, van Jerusalem na Bethlehem te loop. Om die verandering in jou leven teweeg te bring en die fondasies van jou bestaan weer op Christus te vestig. En so as hy ons uitstuur, seën hy ons ook in hierdie roeping. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees. Amen. Thank you.